14 Oktober. Ons is een met Christus. Christus het gebid dat ons almal een mag wees. Dat almal een mag wees, net soos U, Vader, in my en ek in U. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Johannes 17 vers 21. Christus het ons 'n volmaakte sondelose voorbeeld nagelaat. Sy volgelinge moet in sy voetstappe volg. As hulle nie van karakter verander word nie, kan hulle nooit saam met hom in sy koninkryk woon nie. Christus het gesterwe om hulle op te hef en te veredel, en die wat vashou aan oorgeerfde bose neigings, kan nie saam met hom woon nie. Hy het alles verduur wat die mens moontlik kon ly of verduur, sodat ons al die versoekings wat die Satan kan versin om ons geloof te vernietig, triomfantlik kan weerstaan. In Christus is ons enigste hoop. God het daagliks oorwinnings wat sy volk kan behaal. Deur sy hemelse gawes het die Here oorvloedig voorsiening gemaak vir sy volk. 'n Aardse ouer kan sy kind nie 'n geheiligde karakter gee nie. Hy kan sy karakter nie na sy kind oordra nie. God alleen kan ons vernuwe. Christus het op sy disippels geblaas en gesê: "Ontvang die Heilige Gees." Dit is die groot hemelse gawe. Deur middel van die Gees het Christus sy eie heiliging aan hulle oorgedra. Hy het hulle met sy krag gevul, sodat hulle siele vir die evangelie kan wen. Voortaans sou Christus deur hulle vermoëns lewe en deur hulle woorde spreek. Dit was hulle voorreg om te weet dat hy en hulle voortans een sou wees. Hulle moes sy beginsels koester en deur sy Gees beheers word. Hulle moes nie langer hulle eie weg volg, hulle eie woorde spreek nie. Die woorde wat hulle spreek, moes uit 'n geheiligde hart kom en van geheiligde lippe gehoor word. Hulle moes nie langer hulle eie selfsugtige lewe lei nie. Christus moes in hulle woon. Hy sou aan hulle die heerlikheid skenk wat hy by die Vader gehad het, sodat hy en hulle een in God kon wees. Jong manne en jong vroue moet besef dat om een met Christus te wees die hoogste eer is wat hulle te beurt kan val. Wy u geheel en al, siel, liggaam en gees aan die Here. Onderwerp elke mag waaroor u beskik aan die Heilige Gees.